Kan jy glo dat winter amper verby is? Lente is amper hier. In hierdie tyd dink ek altyd aan 'n goeie kollega van my se woorde. Hy het altyd gesê dat die ergste koue is gebreek. En dit is nou nogal so. In hierdie tyd voel ons ook hoe die seisoen besig is om te draai. Nou vir baie van ons was winter hierdie jaar nie 'n maklike winter nie. Dit was vol van uitdagings, vol van beproewings en vol van swaar kry. En as ek nou so terugdink aan hierdie maand, dan dink ek geduld was 'n goeie tema dalk vir baie van ons hierdie maand wat verby is. Of wat so op sy rug is, om 'n bietjie saam te kon gesels oor geduld. En dalk kan ek nou vandag net so 'n bietjie terugkyk na hierdie maand en vir onsself afvra, en so vir oulaas net 'n bietjie met jou gesels oor geduld, en net afvra, hoe het geduld jou gebaat hierdie maand in jou eie geloofslewe? Jakobus, Jesus se halfboetie, skryf in Jakobus 5 vers 7 en 8 hierdie ongelooflike mooi woorde wanneer hy sê dat partykeer is geduld vir ons dieselfde soos 'n boer wat wag vir die vroeë reëns en vir die laat reëns. So wag ons vir die Here. En ons wag vir die Here op baie dinge. Jakobus sê ons wag vir die koms van die Here in sy brief wanneer hy daaroor skryf. Maar ek dink vir ons vandag beteken dit om vir die Here te wag, om dalk vir uitkomste te wag of vir antwoorde te wag, of dalk wag ons net vir die Here vir die regte tyd in ons lewe om aan te breek. Nou as jy my so dink oor geduld en oor wag en seisoene, dan herinner die teks vir my in Jakobus 5 van die 3 V's van geduld. Nou ek noem dit die 3 V's in geduld. Die eerste is om te glo, of kom ons praat van die eerste V as die vertroue in God se tyd. Nou, dis 'n moeilike ding in ons geloofslewe, maar ons moet leer om te vertrou op God se tyd. En soos wat jy sien hoe die omgewing rondom jou nou in hierdie tyd verander, moet jy ook weet dat jy op God se tyd kan vertrou. En dat daardie tyd vir jou in jou eie geloofslewe ook gaan aanbreek, dat daardie antwoord gaan kom, of dat daardie uitkoms daar gaan wees, maar die Here stel nooit teleur nie. As jy in gebed na hom toe gegaan het en saam met hom gewandel het, dan sal sy tyd die regte tyd vir jou wees. Jy sal weer kan plant, soos Jakobus sê, as die vroeë reëns en die laat reëns gekom het. God stuur dit. Wag net op daardie tydsberekening van God in jou lewe. Die ander V praat Jakobus van volhard in tye van swaar kry. Nou, dit is nie altyd so maklik nie, maar ons leer in tye van lyding dat daar ook vir ons so 'n bietjie sin of betekenis in lyding kan wees. Ons sien dit nie altyd raak nie, want die steek van die winter, die steek van die koue kom op ons lewenspad. Maar wanneer ons terugkyk in ons lewe, dan kan ons sien retrospektief dat daar tog 'n dieper betekenis partykeer te vind kan wees in ons swaar kry en in ons lyding. Al weet ons dit kom nie van God af nie, weet ons dat God vir ons dit ten goeie laat meewerk. En na daardie V, die laaste V, en dis die V van versterking in jou geloof. Versterking of 'n moed te hou in jou geloof. Om jou hart te versterk in moeilike omstandighede. Dis wat Jakobus ons leer. Partykeer kan ons ook sê, Here, dit vorm my karakter. Here, om geduldig te wees, gee vir my 'n ekstra instrument in my harnas wat ek aantrek, my wapenrusting van geloof wat ek aantrek, 'n ekstra wapen om ook te beklei teen hierdie aanslae van die wêreld, teen hierdie moeilike tye in die lewe. Mag jy hierdie vrug vind, soos Jakobus daarvan skryf, ook wanneer lente kom. En wanneer jy sien rondom jou hoe die seisoen verander, herinner jouself daaraan. God gee vir jou versterking in jou geloof, hy gee vir jou volhoubaarheid of volharding in jou geloof, en hy gee vir jou die regte tyd in jou geloof, om sterk te kan wees, om te groei in jou geloofslewe. Ek hoop jy het 'n mooi week, en ek hoop lente wat voor lê, bring net vir jou goeie vrug.